Môre almal, elkeen wat daar by die huis is vanmôre. Lees gisterand van waar Jesus vir Petrus sê, gooi die nette aan die ander kant van die boot uit. En ek dink aan hy sê ding wat sê, insanity is doing the same thing and expecting a different result. En Petrus sê vir Jesus, maar ons het heel hand probeer visvang, maar ons het niks gevang nie. Maar op die woord sal ons die nette uitgooi, en hulle het die nette uitgegooi, en hulle het so baie vis gevang, dat die boot wou sink. En ek dink aan dat, daai sê ding is nie heeltemal waar nie, want as die Here gesê het, daar moet iets gebeur, maak nie saak hoeveel keer ons het van tevore gedoen het nie, en hoeveel keer het van tevore nie gewerk het nie, as die Here gesê het, dan sal het werk. En ek dink in worship is dieselfde, ons worship dalk elke Sondag, maar daar is altyd iets beter, as altyd iets groter wat kan gebeur, as soveel anticipation as ons worship. Dan kom ons, maak ons oor toe vanmorgen, en dan maak ons hier sy naam groot. Here, ons kom na hier toe in die naam van Jesus Christus en krag en leiding van die Heilige Gees. Here, ons vraag Here, dat die vanmorgen net totaal en al sal beheer neem. Heilige Gees, ons gee totaal en al oor aan die. Ons loof hier en ons prijs hier, en hier is welkom in die plek. Ons bid het in Jesus Christus se naam. Amen. Die Here is my vesting. Hy is my bron en hy is my redder, die een op die het waar. Die Heer is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos een paas op de sy kinder, is hy meer as wat ek ooit sal voor. Praise the Lord, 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 praise the Lord
my vesting. Here is my kracht. Hy is my bron en hy is my leven. Die Heer op wie ek wacht. Halleluja. Ons loof U, ons prys U. Ons dankie dat U ons vesting is. Hallelujah. In the presence of my enemies, I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven's come to fight for me. Let's sing, I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. See you.
louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Wanna sing a little louder. Wanna sing a little louder. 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 In the presence of our enemies. Sing a little louder. Louder than the enemy. Sing a little louder. Let's sing it again.
step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether loving, altogether worthy, altogether wonderful to of all days, you're so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for our sin became. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether loving, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am. Upon that cross, I'll never know how much it costs to see my sin. Upon that cross, I'll never know how much it costs to see my sin. Upon that cross, I'll never know how much it costs to see my sin. Upon that cross, call upon the name of the Lord and be saved. Thank you.
sê. Call upon the name of the Lord and be saved. Kan jy sit reg nou? Maak jou oë toe vir 'n oomblik. Terwyl ons worship team aanhou. Let's call upon the name of the Lord. Sit net daar, waar jy is by die huis. Miskien is jy gelukkig en jy sit nog onder 'n warm kombers. In die tyd moet jy al so warm voel van binne af, want ons God leef. Die Koning Jesus wat vir ons aan die kruis gesterf het. Sy naam red ons uit elke situasie. So ek challenge jou, ek daag jou uit, nou daar waar jy sit, maak toe jou oor. Let's call upon the name of the Lord. Let's call upon His name to take us out of every situation and any situation that we are in currently. Ons God leef, en vanochtend is hy hier om harte te kom regmaak, weer moed te kom skep, en vir jou te kom sê, ek is steeds op die troon. Let's call upon His name. Upon the name of the Lord and be saved. Call upon
on the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Father, we thank you this morning. We thank you, King Jesus, for your name, the name above all names. Because of that name, we are saved today. As gevolg van daai naam, bo alle name, kan ek en jy vanoggend toegang hê tot ons hemelse Vader. En al wat ons kan sê is dankie, Here. Heilige Gees, ons nooi in elke hart en in elke huis en reg nou. Kom sit stil by elkeen van ons, Here. Die woord wat uitgaan, dat het sal indring. Dat niemand anders sal dink hierna of voel hierna of u kan na u kan kyk hierna nie. Dat ons kan weet, Here, u hart is vir ons. U hart was nog altyd vir ons, Here. Ons loof u en ons prys u vanoggend en ons sê dankie. Heilige Gees, dat u reg nou kom heel maak, kom moed skep, soos net u kan. Vader, omvou ons met u liefde, Here. Beskerm ons met u bloed soos u doen elke dag. U is ons God en u leef. Niks, maar niks kan teen ons staan, as U saam met ons is, Here. Ons loof U en prys U in Jesus' naam. Amen. What a blessing to be in the presence of God this morning. Wat a voorreg om in sy teenwoordigheid te wees. En alhoewel ons in 'n leë kerk is, weet ek, in elkeen se huis, daar waar jy nou sit, is die Heilige Gees met ons. En die Here is met ons. En die woord is vir elkeen van ons. En terwyl ons so wonderlike tyd in worship kan saam met die Here kan spandeer, moet ek ook nou sommer in hierdie oomblik vir julle ook uitnooi om te saai in ons bediening in. Wees deel van iets groter as jouself. Ons eer God en ons dank God en ons aanbid God en ons sê dankie Here vir alles wat ons het. Vir alles wat U vir ons gee elke dag uit die hand uit. Niks maar niks wat ons het behoort aan onsself nie, maar dit behoort reeds aan U en ons dankie. So daarom wil ek julle uitnooi, op die skerm kan julle nou sien, ons bankbesonderhede. Daar is baie nood daar buite. En in julle huise waar ek nou met julle praat, weet ek, daar is ook mense met 'n groot nood. En ons is daar as kerk van die Here vir mekaar. Ons moet daar wees vir mekaar. Daarom nooi ek julle om te saai in hierdie bediening. En as daar nood is en julle weet van nood om met ons te praat, ons is al ewig besig om te kyk waar kan ons saad laat val en waar kan ons 'n oes verwag. So weet ook, al is dit moeilike tye, al weet, daar is baie onsekerheid by werke en mense se salarisse wat gesny word, maar die Here sê, hou my dop, ek is in beheer.
So ek nooi julle uit, weet, dit val in goeie grond, ons bid sommer oor daai saad, Here, die wat in ons bediening in saai, Here, daar by die huis reg nou, bid ek, Here, vir die saad wat hulle saai, Here, en ek bid dat daar oes sal wees, Here, daar waar daar onsekerheid is, en waar mense nie weet of hulle gaan geld kry by die werk, of daar 'n werk gaan wees, nie, Here, bid ek vanoggend dat U waarlik sal kom, en mense net sal rustig maak, Here, dat U ons harte sal rustig maak, en sê, U is in beheer, soos U altyd nog was, Here, en dat alles sal uitwerk soos U wil, Here. En daarom kan ons vanoggend kom en met sekerheid kom sê dankie, dat ons aan U kan vashou. Here, gee vir ons die rigting, wees vir ons die lig, sodat ons nooit, maar nooit voel dat ons alleen is nie. Ons loof U en prys U in Jesus naam. Amen. Nou ek gaan vanoggend met julle 'n baie kragtige woord deel. En as jy jou Bybel lees, gaan jy kan sien dat God hou maar van die underdog, van iemand wat van nêrens af kom nie. Jy kan maar gaan kyk, oral deur die woord van God sien jy dat die magtige ouens wat die Here gebruik het om magtige goed te doen, is almal iemand wat 'n probleem gehad het in 'n lewe en van nêrens af gekom het waar niemand hulle 'n kans gegee het nie. En vanoggend wil ek vir jou sê, weet verseker, maak nie saak waar jy is in jou lewe nie. Maak nie saak wat jy doen nie, maar God het 'n plan. En ons hoor dit week na week na week en vanoggend gaan ek iets met julle deel en ek wil hê julle moet weet dat God is so lief om iemand te gebruik wat ver van die plek is waar hy veronderstel is om te wees. So die kerk het vir jare lank te veel van 'n stigma gekry en dat mense moet eers op 'n plek kom en op 'n iets bereik in die lewe voordat hulle by die kerk mag aansluit en diensbaar vir God kan wees. As ons die woord van God lees, kan ons sien dis bog. Dit werk nie so nie. God sê, steek jou hand op, sê ek is bereid en ek gaan jou gebruik. En voor ons by die woord van God kom, gaan ek julle 'n storie vertel vanoggend van 'n man met die naam van James Braddock. Nou, ons praat nou hier van die vroeë 1920s en James Braddock was 'n bokser gewees. 'n Goeie amateur bokser en het 'n blink toekoms voor hom gehad. Soos ek en jy wat al planne gehad het en op 'n goeie plek in ons lewe was, gebeur daar toe iets in James se lewe en dit gooi alles omver. Hy breek sy hand en ons weet dat 'n bokser kan nie eintlik met 'n gebreekte hand boks nie. Dis hoe hy sy brood en botter verdien en dis die loopbaan wat vir hom uitgelê word en ewe skielik word die mat onder hom uitgeruk en sy wêreld stort in duie. En om dit erger te maak is dit hier in 1926 is daar 'n groot resessie in Amerika gewees, the stock market crashed. So om alles nou erger te maak het hy sy loopbaan verloor maar daar is ook nie 'n heenkome vir hom nie, dit gaan sleg. En om sy familie aan die lewe te hou, begin hy los werkies hier en daar te doen en soos wat ons mense ook is, ons gee net nooit op nie. Hy hou aan veg, hy hou aan om te provide vir sy family. En op 'n dag kom daar hy hou aan oefen en hy's nog besig met boks, maar he's out of shape. He's not in shape. He's not where he's supposed to be a professional boxer. So hy is besig om te werk en ewe skielik kom daar 'n geveg op wat in sy pad inkom en eintlik is dit nie vir hom bedoel gewees nie. Dit was twee boksers wat moes beklei, maar die een word toe reg net die week voor die geveg kry hy seer. En hulle wil die geveg laat voortgaan en hulle gee vir James Braddock 'n geleentheid om te kom boks. Maar die slegste ding is dat hy gaan boks teen die nommer 2 contender in die wêreld in swaargewig. So dis nie sommer net kry mekaar in die parkie of agter die paviljoen en ons gaan bietjie boks nie. Hierdie is ernstige sake. En James besluit maar hy gaan nie hierdie geleentheid laat verbygaan nie en hy gaan dit doen. En hy sê toe dis reg. Hy is nie in shape nie, maar hy gaan opdaag. Ek is bereid. Ek sal kom boks. En dis die Saterdag van die geveg en James daag op en hy lyk nie soos 'n professionele bokser nie. Hy lyk soos meeste van ons in ons 40s. Ons lyk glad nie soos ons moet lyk nie. En hy daag op en niemand verwag dat hy enigsins iets meer sal wees as 'n slaansak nie. Hy gaan opdaag en hy gaan natuurlik 'n paar sent daarvoor kry, maar hy gaan 'n pak slaag kry. Hy gaan sy geld verdien. Maar James Braddock kom en hy glo in homself. En hy het sy familie in sy gedagte. En hy besluit hierdie is sy geleentheid. En dat as hierdie deur vir hom gaan oopgaan, gaan hy dit gebruik. En hy skok die bokswêreld. In 1926 wen hy met 'n uitklop hou in die derde ronde. En in daai tyd wat dit reeds sleg gaan met almal en die finansiële sy van die wêreld van Amerika lyk ook sleg,
word James Braddock hoop vir die mense. Mense begin om kyk en sê, maar as hy dit kan doen, dan kan ek het ook doen. En hy gaan aan om 'n paar, jy moet onthou, hy het nog steeds 'n gebreekte hand gehad, en wat herstel het, maar elke keer as hy boks, dan kry dit seer, hy maak het seer van vooraf. En hy hou aan om 'n paar boksgevegte te vat, en hy hou aan wen, want hy in homself glo. Hy hou aan wen, en soos het aangaan, op 13 juni 1935, toe wen hy die wêreld swaargewig bokstitel. Ook 'n groot, hy was 'n underdog, 10 teen 1 underdog. En hy wen iemand wat op daai stadium nie verloor het nie. En James word die swaargewig bokskampioen van die wêreld. En 'n hoop vir die nasie van Amerika en 'n hoop vir die wêreld. En as ons gaan kyk in die woord van God, sien ons dis vol daarvan. As ons net gaan kyk om onsself, as ons gaan lees in die geskiedenis, gaan kyk na iemand soos Michael Jordan, almal van ons weet wie hy is, 'n bekende basketbalspeler. Weet jy dat hy nie eens die hoërskool basketbalspan gehaal het nie? Hy het nie eens daai span gehaal nie en hy word een van die grootstes van alle tye. En ons kan gaan verder kyk en dit werk net elke keer so. As iemand in homself glo en daar gaan 'n geleentheid oop en jy gryp dit aan. Met ander woorde, jy moet ook 'n keuse maak. Jy moenie don't be a coward and say, "Well, I'm not good enough. This is not for me. Let it pass." Miskien is dit God wat vir jou sê, hierso is jou kans. Kyk hoe maak ek die deur vir jou oop. Al wat jy moet sien, al wat jy moet sê is ek is bereid. Al dood. Al pitch up. I'm the man for the job. En dit is wat ons vanoggend gaan kyk. In die woord van God gaan ons spesifiek kyk na iemand wat ek nie weet of baie van julle al van gehoor het nie. En jy lees van hom in Rigters, in Judges, the Book of Judges, in die Ou Testament. Maar ons is baie lief vir die Nuwe Testament, en as ons die geloofshoofstuk in die Bybel gaan lees, in Hebreërs 11, dan sien ons hom daar, en ons sien sy naam daar, in Hebreërs 11 vers 32 sê, "And what more shall I say? I do not have time to tell about Gideon, Barak, Samson, and Jephthah." Jephthah is the one we're talking about today. So, die woord van God sê so, kom ek noem 'n paar groot name vir julle. Maar ek het nie nou tyd om oor almal te praat nie, maar kyk wie word in dieselfde geselskap genoem. Het sê, Gideon, Barak, Samson, Jephthah, about David and Samuel and the prophets. Vanoggend gaan ons spesifiek kyk na Jephthah, in Afrikaans Jephthah. Ons gaan kyk na hoe hy 'n underdog was en hoe dit sleg gegaan het met hom en hoe God vir hom 'n geleentheid gegee het en hy die geleentheid aangeneem het. Ons gaan kyk na drie spesifieke goed in sy lewe vanoggend. Wat 'n verskil kan maak vir my en jou in ons daaglikse lewe. Ek wil hê jy moet 'n oefening doen daar by die huis terwyl jy daar sit. Miskien sit jy nou vir 'n oomblik en jy dink aan jou eie verlede en jy dink aan wie jy is op hierdie huidige oomblik in jou lewe en wat jy besig is in jou lewe en wat jy al sou wou bereik het maar jy het nog nie bereik nie. Ons almal het daai gedagtes van ja, ek op hierdie ouderdom wou ek al graag dit gehad het in my lewe en daar gewees het in my lewe. En as gevolg van dit, sit dit my so ver af dat ek weet nie meer om op te staan nie. En kyk nou wat gebeur vanoggend. En in hierdie oomblik wil ek hê, soos wat daar in Hebreërs 11 vers 32 staan van hierdie groot manne, ons almal ken vir Samson. Ons almal weet wat Samuel gedoen het, wat David gedoen het. Maar Jephthah se naam word saam met hulle genoem vanoggend, want hy het sy geleentheid aangegryp. En ek wil hê, jy moet vanoggend jou eie naam noem. As ek vandag moet sê, maar dink net vir 'n oomblik, ek, Leon Labeskag nie, kan nie glo dat ek vandag hier staan en met julle kan praat nie. Ek kan nie glo dat God my gebruik om boodskappe uit sy woord, uit sy hart, met mense te deel nie, want ek was maar 'n stout blikskorrel. Die van julle wat my ken, weet dit. En ek het nie baie goed in my lewe gedoen vir 'n baie lang tyd nie. Ek het nie veel in my lewe gehad nie vir 'n baie lang tyd nie. En as jy na my moet kyk en op grond daarvan moet judge, gaan jy nie kan dink dat ek enigszins mag werk in die koninkryk van God nie. En ek kry dit gereeld as ek in die mol loop, gelukkig mag ons nie nou meer baie in die mol loop nie, maar my vrou is lief daarvoor om my mol toe te vat. En as ons soontoe loop en ek sien iemand wat ek 10 jaar of 15 jaar of 20 jaar laas gesien het en hulle hoor wat ek doen, dat ek werk vir die koning van alle konings in die koninkryk van God, moet ek gereeld mense van die grond af optel. Daarom nie regtig nie, maar dis daai effek. Want wie ek was en wat ek gedoen het in my verlede regverdig nie wat ek vandag doen nie. En dit is ons mense se probleem. Ons kom op 'n plek waar ons sê, "Maar ek is useless. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is nie
wie God wil ek moet wees nie. So daarom stel ek myself nie beskikbaar nie. Daarom sê ek, Here, gaan my toch voorbij. Kry iemand beter. Kry iemand wat die werk kan doen. God sê nee. Ek maak die deur vir jou oop. Jy moet die tree gee. As jy bereid is, sal ek jou tot hoër hoogtes vat. En vanoggend gaan ons het sien in die woord van God, wat Jefta gedoen het, want dit was nie goed nie. Ons begin by sy kinderdae. Reg in die begin, Jefta sy kinderdae. Judges 11 verse 1. Rigters 11 vers 1 sê, Now Jefta, the Gileadite, was a brave warrior. So begin die hoofstuk. Hy was a brave warrior. His mother was a prostitute, but Gilead was his father. So, dit begin sommer met hy was a brave warrior. Maar dan gaan het dadelijk oor, na, sy ma was a prostituut. En een baie slechte ding in die tyd, en ek sê nou in die tyd, maar sekerlik vandag ook. En ons gaan sien hoekom. Want hy word gebore in die dorpie Gilead. Sy pa se naam is Gilead. So hulle is gesiene mense. Sy pa is 'n gesiene man. Die dorp word na hom vernoem, want hulle familie is baie lank aan hierdie dorpie verbind. En sy ma is 'n prostituut. Met ander woorde, sy pa het by 'n slegte vrou geslaap, waarvan hy gebore is. En die enigste goeie ding wat hier uitkom is, natuurlijk, Jefta, maar een goeie ding is, sy pa het nie weggehardloop van sy verantwoordelikhede nie. Hy het gesê, ja, dit is my kind. Maar as gevolg daarvan, sy pa was ook getrouwd met sy regte vrou en hulle het kinders gehad. En as gevolg daarvan word Jefta verstoot. Soos hulle groter word, word hy as die slegte een uitgekry. Dis nie sy skuld wie sy ma en sy pa is nie. Dis nie sy skuld dat hy 'n buiteegtelike kind is nie. Eintlik wil ek vanoggend sê, daar is nie so iets soos buiteegtelike kinders nie. Dis buiteegtelike ouers. Dis nie kinders se skuld nie. Ouers maak foute en kinders moet dikwels daaronder ly. En hier sien ons dat Jefta het een baie moeilike kinderlewe. Hy word die heeltyd een kant toe gestoot en hy word die heeltyd gesien as die slegte ene. En as gevolg daarvan word hy verstoot. Word hy uit die dorp uit gejaag. So, growing up, his half-brothers chased him away. Judges 11 verse 2 and 3 says, Gilead's wife also bore him sons, and when they were grown up, they drove Jephthah away. They are not going to get any inheritance. You are not going to get any inheritance in our family, they said, because you are the son of another woman. So Jephthah fled from his brothers and settled in the land of Tob, where a gang of scoundrels gathered around him and followed him. Kyk wat gebeur. Natuurlijk is hy geroep vir groot goed. So hy word verstoot van sy mense af, as gevolg van nie iets wat hy gedoen het nie, as gevolg van iets wat gebeur het, wat sy tot standkoming of tot standbringing tot daar gebring het. So hy is gebore uit iemand uit, dis nie sy skuld nie. Maar as gevolg daarvan word hy verstoot. Nou jaag sy broers om weg en hy gaan bly tussen 'n klomp slegte, die Bybel sê scoundrels, hy word 'n bendeleier. So God roep hom, het leierskap in hom, God roep hom tot groot goed, maar as gevolg van die feit dat hy verstoot word uit die goeie uit, word hy 'n leier in die slegte. Ek sien baie van myself in dit, want ek het die vermoë gehad om mense in die verderf in te lei. As gevolg van 'n persoonlikheid wat God my gegee het om met mense te connect, gaan ek en ek sê vir mense, maar kom doen die slegte goed saam met my en mense het my gevolg en God het altyd 'n plan gehad. So is het met Jefta, God het 'n plan met hom. Maar in hy oomblik word hy verstoot en daar waar hy bly, sien mense nog steeds, ons wil agter hom aanloop. Maar hulle doen slegte goed. En terwyl God steeds sy hand altyd oor hom hou, is hy besig om in die donker wêreld rond te beweeg. Maar kom ons kyk wat gebeur. Ek sê hier so, een ding is seker, Jefta was nie beplan deur sy ouers nie, Miskien praat ek met iemand by die huis vandag. Miskien was jy ook nie beplan deur jou ouers nie. Miskien luister jy na die boodskap en jou jong dae was ook nie goed nie. Miskien kan jy assosieer met mishandeling. Miskien het jy sleg groot geword. Miskien het daar nie baie liefde in jou huis gewees nie. En as gevolg van dit, het dit jou gevorm tot iemand wat nie maklik met mense oor die weg kom nie. Wat nie maklik voel of jy aanvaar word nie. Miskien is jy baie meer bewus van waardeur Jefta gegaan het, as wat ek kan doen vandag, en ek vir jou kan sê. Maar kyk, wat sê ek vir jou? Miskien was jy nie beplan nie. Miskien was jou,
Misschien was jou jonger daar, jou kinder daar moeilijk. Maar hoor wat sê God. Ek het jou verseker beplan. Al het jou ouders nie, het ek beplan dat jy hier moet wees. Het ek beplan dat jy deurgaan waardeur jy gegaan het, sodat het jou kan vorm. Ek sê nie God het ons gestraf deur ons op slegte goed, of deur slegte goed laat gaan nie. Maar die feit bly staan dat hy was altyd met ons. Soos met Jefta ook. Jefta didn't have it easy and must have felt worthless. But God had a plan. God always has a plan. Jephthah's courage is the second point we're going to touch today. Jephthah's courage. Look how his courage changed him. How it formed him. How he had to make a decision. He had a choice to make. To either face up or run away. As we do every day. He was a mighty warrior. Judges 11 verse 5 to 6 says, the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. Come, they said, be our commander so we can fight the Ammonites. So kyk wat gebeur hier. Nou is hy al lank weg. Hy is verstoot uit sy land uit, uit sy dorp uit. Hy bly tussen 'n klomp slegte mense en daar begin hulle om ken as iemand wat as hy iets wil hê en iets wil doen, gaan hy dit gedoen kry. Hy is nie iemand wat nonsens vat nie. Nou is die Israeliete onder aanval en spesifiek die dorpie van Gilead word aangeval deur die Ammoniete en na wie toe hardloop hulle? Ewe skielik hardloop hulle na Jephthah toe en sê, nou moet jy terugkom. Ons weet ons het jou nie nodig gehad nie, ons weet ons het jou verjaag, maar nou moet jy terugkom en dout ons jou nodig. Hier is nou moeilikheid. So, in so geval, wat sal ek en jy doen? Ek dink baie van ons sal definitief sê, nee, weet jy wat, laat jy maar aangaan. Ek weet baie mense van ons sou gesê, ag man, voets ek. Ek het nie tyd vir jou nie, los my. Jy het my weggegooi, ek het nie tyd vir dit nie, sukkel nou maar aan op jou eie. Maar wie weet, dit sal die lafhartige deel wees om te doen, die lafhartige ding wees om te doen. Want as so iets op jou pad kom, onthou, dit is die deur wat oopgemaak word. Jy moet altyd sit en vir jouself sekerheid in jou hart kry en deur die Heilige Gees gelei word en sê, Here, is dit 'n deur wat U vir my oopmaak? Dis nou dalk nie die maklikste pad nie, maar is dit die pad wat U wil hê ek moet loop? Are you pointing me in this direction? Even though I can see that it's not an easy way, not the easiest way. Do I have to go this route because it's your will? Want dan moet jy die keuse maak as dit so is, dan moet jy dit doen. Nou natuurlik twyfel Jephthah en hy's eintlik 'n bietjie sarkasties ook. Kyk wat sê hy. Judges 11 verse 7 to 8 he says Jephthah said to them, "Didn't you hate me and drive me from my father's house? Why do you come to me now when you're in trouble?" And the elders of Gilead said to him, en luister mooi hierna, tipies mens. They said to him, "Nevertheless, moenie nou worry nie, ons praat nie nou daaroor nie, ons het jou nou nodig. Vergeet van die res. Want die wat ons te na kom, as ons ewe skielik weer nodig gekry word, sal hulle ons altyd sê, maar kom ons vergeet van die verlede. Maar dan het jy keuse om te maak, jy kan van die verlede vergeet, want dit gaan jou vorm. As jy gaan vashou in die verlede en vashou in die pyn, gaan dit jou verhoed om vorentoe te gaan. En kyk wat sê, "Nevertheless, we are turning to you now. Come with us to fight the Ammonites, and you will be head over all of us who live in Gilead." So kyk wat sy opsies is om. Hy kan nee sê en bly waar hy is. Maar is dit God wat hierdie deur oopmaak en vir hom sê, "Okay, kom. Kom, want as jy dit opneem, as jy hierdie roeping aanvaar, gaan ek jou die hoof maak van almal oor hierdie dorpie wat jou weggejaag het." Nou het jy die keuse om te maak, want dit kan nie maklik wees om hierdie mense in die oë te gaan kyk nie. Onthou, hy steeds die seun van 'n prostituut. 'N verskriklike ding in daai dae. Hy steeds die seun van 'n slegte vrou. Nou het hy die keuse om te maak, gaan hy terug en hy kyk hierdie mense in die oë en hy staan as 'n trotse man geroep deur God en hy neem dit op wat God hom voor geroep het. Of hy sê nee dankie, gaan julle maar, druk julle aanbod, ek sal hierso bly, gaan dat die Ammoniete julle maar laat sterf, julle vermoor. Maar sou hy dit gedoen het, sou dit teen die wil van God gewees het. Want kyk, dit vat baie moed om jou verlede te face. If you have to face your past, it takes a lot. Not all of us can do it. Or you can, but not all of us are willing to even try. Ons wil nie ons verlede face nie. Want ons dink ons verlede vorm ons. As Jephthah aan sy verlede vasgehou het, as hy aanhou fokus het op dit wat gebeur het voorheen, kon hy nie in Hebreërs 11 saam met daai groot name genoem gewees het nie. Kon hy nie genoem gewees het as een van die grootste geloofshelde wat ons ken in die woord van God nie.
Elke dag het sy eie uitdagings. Ons weet het. As ons net nou kyk in die dag en tyd wat ons is, weer een keer sê ek, hier is een leeg kerk. Elkeen van julle is veronderstel om hier te wees. Ons word verhoed om kerk te hou. Het is coronavirus en is die ekonomie en is werksgeleenthede, tekort van werk, tekort aan geld, tekort aan kos. Daar is verskriklik nood. So elke dag het sy eie uitdagings. So die moed, the courage of Jephthah, is not something that you need when you go and face an army. It's something you need every day. As jy nie die moed het elke dag nie, sal jy ophou opstaan, sal jy ophou veg, sal jy ophou glo. So jy is veronderstel om elke dag die moed van Jephthah aan jou te hê en te sê, maak nie saak wat in my pad kom vandag nie, ek sê, Here, met u aan my sy sal ek het stormloop. Met u aan my sy sal ek van verby dit kom en aan die ander kant uitkom. En hy moet die keuse maak. Maar kyk wat sê Jesus in Matteus 14 vers 27. Hy sê, but Jesus spoke to them at once. Don't be afraid, he said. Take courage, I am here. Nou is my vraag aan jou. Weet jy waar Jesus is in jou lewe? In jou moeilike situasies, kan Jesus sê, moenie worry nie, ek is hier, want jy het my ruimte gegee om hier te wees. You invited me into your life, so don't worry, don't be afraid. Have courage because I am here. Is dit so in jou lewe? Of is dit nie so nie? Is Jesus die teenwoordigheid van jou af verwyder en daarom sukkel jy elke dag en het leef jy in vrees en weet jy nie wat om te doen nie? Remember, fear is not from God. But it doesn't mean that we will live without fear. Ons sal in, daar is vrees in ons lewe. Ons is menslik, ons is bang vir goed. Maar moed, courage will always overcome fear if you know who Jesus is in your life. Daai moed wat ons kry met die krag van Christus in ons, sal elke keer die vrees wat ons met ons kop en ons gedagtes probeer uitpleis, die moed van binnenin sal altyd die vrees op sy plek sit, as Jesus deel is van jou lewe in die vorm van sy Heilige Gees. So he accepted the challenge. And he not only became their military leader, but he also became their spiritual leader. So hy neem sy plek binnen die koninkryk van God op. As hulle leier, weermagleier, maar ook as hulle geestelike leier. En die laaste punt, gaan ons kyk na Jephthah se karakter, his character. Die woord van God sê, die gees van God het oor hom gekom. En toe gaan hy en hy sê, alright, kry die weermag by mekaar. Ons gaan hierdie ammoniete stormloop. Ons gaan hierdie oorlog wen. But look what he does. He goes and he sits down with God and he says, Lord, you have to give me this one victory. These people have called me back. But I'm giving this war, this fight, I'm giving it into your hands. Ek gee dit vir u en u moet my help want ek moet hierdie oorwinning kry. Maar hy maak 'n belofte aan God toe die oorlog begin. Judges 11 verse 30 to 31, he says, and Jephthah made a vow to the Lord, if you give the Ammonites into my hands, whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from the Ammonites will be the Lord's, and I will sacrifice it as a burnt offering. Hy gaan en hy maak, weer onthou ons is in die Ou Testament, brandoffers is hoe ons met God gekommunikeer het en vir hom gesê het, hier is het, hier is ek, hier is wat ek gee. En Jephthah maak 'n belofte en hy sê, gee my hierdie oorwinning. Maar as ek huis toe kom, die eerste ding wat by die deur uitkom, om my tegemoet te loop, dit is wat ek sal offer aan nie. Het jy al ooit so belofte gemaak? Is jy dalk nou in die middel van so belofte wat jy aan God gemaak het? Waar jy sê, Here, as jy my net hierdie een keer, gee my net hierdie een deal, gee my net hierdie een geleentheid, gee my net hierdie een gesprek met hierdie persoon om dit te herstel. Here, gaan net asseblief net een keer saam met my. En ek sal, en dan kan jy dit opnoem, en ek sal dit doen, en ek sal kerk toe gaan, ek sal meer bid, ek sal my tiende betaal, ek sal al hierdie goed doen, as jy net hierdie een ding vir my gee. En ek lees in 'n ligte lyme 'n storiekie, vir verhaal van 'n vrou wat hierdie selfde gebed in haar kop het en sy ry in die parkeerarea en sy het 'n babietjie by haar en het reën en is koud en is 'n mislike weer en sy wil nie ver van die deur af parkeer nie. 'n Eenvoudige voorbeeld.
Sy wil nie ver van die deur af parkeer nie en oorals is net karre. En hoe nader jy aan die deur gaan, hoe voller is die karre dan. En sy begin met die Here praat en sê, Here asseblief toch, ek weet ek was lanklaas in die kerk, maar, en ek weet ek het lanklaas met u gepraat, maar as u vir my nou net 'n parkering hier reg voor die deur sal laat oopgaan, gaan ek al hierdie goed reg maak. Gaan ek al hierdie goed in my lewe reg maak. En terwyl sy nog so praat, sonder om mooi te dink, sien sy, hier gaan 'n kar se ligte aan die voorra, reg voor die deur, kom die ligte aan, en sy sê, ag Here, toe maar, dis okay, hier is ene, so right, vergeet wat ek gesê het, en is in 'n ligte lyn, maar is dit nie maar partykeer hoe ons is nie, let's compromise, God, let's promise something to God, let's negotiate with God, and say, I'll do this, if you can only do this to me, and you know what, God is such a good God, most of the time, or sometimes he even does it for us. So where is your character? Is jou karakter soos Jefta? Jefta is nie soos hierdie vrou nie. Jefta is nie daai ene wat die beloftes maak en sê, Here, as jy dit vir my gee, sal ek dit doen. En dan, wanneer God het gee, dan draai ons vinnig en ons maak of ons vergeet daarvan. En sê, Here, ek sal het nog gee, maar net nie nou nie. Ek sal het nog doen, maar net nie nou nie. So hy is nie so nie. Hy hou by sy belofte. Vers 34 van Rigters 11, lees ons, dat toe hy by die huis aankom, van hierdie magtige oorwinning wat God in hulle hand gegee het, kom hy huis toe as a held, he's coming home as a hero, sy mense by die huis het hom gemis, en by sy deur kom sy dogter uitgehardloop, en in hierdie oomblik van oorwinning, sak alles wat hy het, sy moed sak in sy skoene in. Die woord van God sê, hy skeer sy klere, want hy weet wat hy vir God beloof het. Sit jouself vir een oomblik in sy skoene. Want God het 'n saak met my en jou. Hy kyk na my en jou. Hy hoor wat ons vra. Maar wanneer ons beloftes maak, wanneer ons sê, Here, maar ek sal ook meer doen, ek sal meer gee, ek sal meer van myself gee, moet nie vir een oomblik vanoggend ding, ek praat van geld nie, asseblief. Dit het niks te doen met geld nie. Wat se geld jy gee in die koninkryk van God, is tussen jou en God. As jy weet, as jy God ken, sal jy weet wat reg is. Dit gaan oor meer as dit vanoggend, dit gaan oor wat jy gee van jouself. Wat jy gee in jou gedagtes en in jou hart, wanneer niemand kan inkyk dan nie, net jy en God. Wat jy bereid is om te doen in die koninkryk van God. Wat jy bereid is om op te gee. En wanneer jy 'n belofte, 'n compromise met die Here maak, wanneer jy belofte met God aangaan, dat wanneer God dit gee, sal jou karakter ook getoets word. En sal jy soos Jefta wees. En by jou woord bly. Dit is 'n verskriklike ding. Want die woord van God sê, Jefta moes, Hy het 'n belofte gemaak, hy sal 'n brandoffer gaan gee. En as jy gaan verder lees, en dis te hartseer vir my om dit te lees, ek wil dit nie lees nie, want ek het 2 dogters en 'n seun. Ek wil dit nie lees nie, maar gelukkig is daar baie teoloë en slim mense wat dit gaan bestudeer, en sê, maar wag 'n bietjie. Nêrens staan daar dat hy opgegaan het, en weet, sy dogter het weggegaan, en in die berg saam met haar vriendinne gaan bly, vir 2 maande, en sy het gesê, maar, en kyk ook haar karakter, sy het gesê, wat ook al jy beloof het, pa, Papa, wat jy beloof het vir God, vir hierdie oorwinning, moet jy doen. Moet nie eers 2 keer daaroor dink nie. Dit is die karakter van Jefta en van die dogter wat hy groot gemaak het. Die woord van God sê in hoofstuk 11 vers 39, sê dit gelukkig vir ons dat sy het nooit die voorreg gehad om te trou nie. So nou is daar teoloog wat, en ek gaan nie in diepte daarin gaan nie, daar is mense wat stry en sê, ja, hy het haar dalk gaan offer, maar ander sê, nee, sy het net haar lewe opgegee, en sy het nooit getrou nie, en sy is diensbaar gewees vir God haar hele lewe lang. So, ek gaan staan by daai een vanoggend, want ek wil nie, hy moet dink, of ons moet dink, hy het sy dogter gaan offer, fisies gaan offer nie. Maar, dit is nêrens gestipuleer in die woord van God nie. Ons lees weer verder van haar in vers 39, soos ek sê. Maar die feit van die saak is dat Jefta het by sy woord gebly. Hy het sy dogter geoffer aan God. Hy het sy karakter tot stand gebring. Hy het gestaan by wat hy gesê het. Ons het gelees van Jay, of het gehoor van James Braddock, die bokser. Hy het 'n nickname gekry, hy het 'n bynaam gekry oor sy story van niemand nadat hy hand gebreek het tot swaargewig bokskampioen van die wêreld.
Hy het 'n bynaam gekry, nickname of the name Cinderella Man, omdat hy van niks af tot iets gegaan het nie. En in hierdie oomblik is Jefta, lang voordat nog 'n Cinderella was, ons kan eintlik sê, he became a Jefta man, not a Cinderella man. Want hy kom van niemand en nêrens af nie. En God lig hom op tot op hoogtes, gee vir hom die oorwinning waarvoor hy vra, en hy word die leier, die geestelike leier, die oorlogsleier van sy dorp, en 'n magtige man, want hy het gestaan in geloof. En ons kan vandag van hom lees in die woord van God. So ek moet jou uitdaag vanoggend. Die woord van God sê in Matteus 5 vers 37. God vra jou elke dag. God verwag iets van jou elke dag. En Jesus sê so, hy sê dit in vers 37, sê, say just a simple yes, I will, or no, I won't. Your word is enough. Is jou woord nog iets werd, wanneer jy met God praat? Is jou woord nog iets werd? God sê, al wat ek van jou afsoek is een simpel ja. Jy is diensbaar, jy sal werk. Of nee, dankie, ek wil nie. Hy sê, jou woord is genoeg. Daar is nie nodig vir allerhande slim stories nie. Daar is nie nodig vir allerhande kwalifikasies nie. Ons is geroep tot groter dinge binnen die koninkryk van God. Ons is geroep om soos Jefta ons name opgeskryf te hê as iemand wat gestaan het in geloof en gedoen het waarvoor God ons geroep het. Jefta, die seun van 'n prostituut wat niemand wou hê nie. 'N bendeleier van 'n klomp boewe. Sy naam is opgeskryf saam met koning Dawid, uit wie Christus gebore word. Die wyse Salomo en die magtige Samson. Jefta se naam staan saam hulle name opgeskryf. My en jou naam kan saam met hulle name opgeskryf staan binne die koninkryk van God. So nou nooi ek jou uit. Gee jou verlede en alles wat voor hierdie dag is, gee dit vir God. Vergeet daarvan. Vergewe wie jy moet vergewe. Ek weet ek het verskillende hoeke al hierdie woord gepreek. Maar ek sê jou vandag dat as jy regtig tot jou regmatige plek binne die koninkryk van God wil beweeg, gee jou verlede vir God. God loves turning the impossible into the possible. Dis wat God goed is mee. Dis sy speciality. Dit wat onmoontlik lyk, maak hy moontlik. Soos net hy kan. Die opskrif van my woord vandag was, Don't be too perfect so God can't use you. Pas op dat jy te kerklik wil wees. Pas op dat jy te perfek wil wees. Dat jy so gefokus is op dinge wat moet reg wees in jou lewe, dat God jou nie kan gebruik nie. Use your imperfections. Embrace your imperfections and say, God, here I am. I am not perfect. I'm far from it. But I'm here. I'm willing. Please use me. As jy dit kan sê vandag, as jy dit kan sê en jy kan sê, Heilige Gees, gebruik my. Stuur my. Help my. Met alles wat verkeerd is in my lewe, is ek steeds bereid, sodat jy my kan wys waar ek moet opeindig. Dis my uitdaging aan jou by die huis. Embrace dit, vat dit. Weet, God het jou lief. Weet, as God na ons kyk, kyk hy nie na ons imperfections nie. Hy kyk nie na dit wat verkeerd is nie. Hy kyk na die ability. He sees the ability in each and every one of us to use in his kingdom. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons dankie vir die kragtige woord vanoggend, Here. Ons dankie vir manne soos Jefta wat opgestaan het en gesê het, here I am, please use me, Lord. Wat karakter gewys het en gesê het, ek sal 'n belofte maak, maar ek sal hou by my woord. My gebed vanoggend is, Here, dat u manne en vroue soos Jefta sal oprig in hierdie moeilike tyd. Dat ons sal opstaan en sal vergeet van ons kwalifikasies of ons tekortkominge en sê, maar ons is nie toegerus om te doen waarvoor u ons roep nie. Dat ons eerder sal opstaan en sê, Here, help ons, elke dag, skaaf aan ons, wys ons, elke dag, stuur ons, sodat ons kan doen wat u wil hê ons moet doen in die koninkryk. Ek roep nie net 3 of 4 familiegemeente nie, maar elke persoon wat hierdie boodskap sien, roep ek vanoggend en ek sê, Here, kom gebruik ons. Dat ons opstaan by die huis, dat ons gevul word deur die Heilige Gees. Vader, hou ons veilig in hierdie week wat kom. Help ons wanneer kinders begin terugbeweeg skool toe, onderwysers terugbeweeg skool toe, dat u hand van bescherming oor elkeen sal hou, Here. Dat hierdie ding wat mense so in vrees laat lewe nou, Here, dat het sal opeindig waar het hoort, want het is nie van u nie, Here.
Help ons, Heere, om op te staan als een volk van die levende God, als een volk van Christus. Om voor te lopen en een voorbeeld te wees voor de donker wereld. Help ons, Heere, om mensen moed te geven. Niet door net door woord nie, maar door ons acties elke dag. U is ons God, U is ons koning, U het ons eerste by die naam geken, U het ons eerste geroep en eerste lief gehad. Daarom kan ons met veiligheid sê, met bravade sê vandag, Heere, ons is kinders van die levende God, and we're not afraid of anything in this world. We honor you, we praise you, in Jesus' name. Amen. Heer, wonderlijke week, deel hierdie boodskap met iemand, wees Jesus vir iemand en praat iemand moed in, wat jy weet dat het nodig het. Ons is lief vir julle, ons mis julle, ons sien julle een van die dag. Be blessed.